Paul, eerstens, die rugbywereld is geskok deur jou bedanking. Ja, ek dink, jy weet, dit is maar 'n moeilike besluit geweest, maar ek dink aan die einde van die dag, jy weet, was dit maar 'n gesamentlike gesprek en besluit geweest met SA Rugby. So ja, as ek sê, dit is maar 'n bietjie teleurstellend, so kort voor Olimpiese spele, jy weet, nie aan te kan gaan met die span nie, maar ek dink, jy weet, in belang van die span en aandeelhouers binne die struktuur, jy weet, is dit miskien die beste besluit om, jy weet, om aan te beweeg en hopelik, jy weet, die ander afrikers ook 'n geleentheid te gee om te kyk, jy weet, hoe hulle gaan doen op baie vlak en ons 'n goeie kans te gee om Olimpiese medalje te kan wen in 2016. Sê vir my, hoe baie het die feit dat julle die wereldbeker gewen het die rol gespeel in jou besluit? Het is maar een beetje teleurstellend, jy weet, dat ons die afgelopen 3 wereldbekers maar nog geen kon gewen het. Maar ek denk dat het een impact gehad, jy weet, op enige van die besluiten nie. In opzicht van die reeks, jy weet, ons tweede geëindig was het die meeste toernooie gewen. Ons het Nieuw-Zeeland wat die reeks gewen het, 4-5 keer gewen. So, ek denk die wereldbeker het so groot impact gehad. Het is maar altijd moeilijk geweest zo'n speler soos Frankie Hoorn en Paul Delpot en ook als kaptein Karl Brown uit te gaan in mijn squad in die in Fiji. So, jy kan nie dit rechter gebruik as een maatstaf, jy weet, die verskil was de doelskop geweest. So, nee, dit was persoonlijke besluit geweest na talrijke gesprekken met SRB en van mijn spelers en spanbestuur. So, ek denk, jy weet, dit is een besluit wat lichtelijk geneem is hier en alles gedoen, jy weet, in bate van die span. Paul, jy was die nationale africhter voor amper 10 jaar. Wat is van jou hoogtepunte? Ja, so baie. Baie teleurstellings en baie laagtepunte gehad, maar definitief, ek denk, die eerste toernooi wat ek gewen het, of wat ons gewen het as een span in 2004 in Singapore, jy weet, dit was die eerste keer gewees, en natuurlijk was thuis toernooi in George, en natuurlijk ook in Dubai, die week voor dit ons eerste dubbele toernooi gewen, en natuurlijk die reeks wat ons gewen het in 2009, en om soveel spelers te gesien het, die die stelsel kom, jy weet, ongelooflike mense wat daar was en aanbeweeg het, jy weet, na die 15 man kode toe en alle provincies toe. Die jongspelers wat ook nou deurgekom het, ek dink, Spomoxiewicz is in baie goeie hande en hulle word nog baie, baie goeie tonings te lewe tot en met die Olimpiese spele in 2016. En dan van die wereldse beste rugbyspelers het hier jou aangekom, Brian Abana, Johan de Jong, die lys gaan aan. Ja, nee, ek denk, jy weet, dat het mense maar een bietjie gaan mis. Selfs die huidige spelers, iets soos Afrika en Brian Kudupre, jy weet, hulle het nie hulle gelijke as het kom by internationale series. Jy weet, en selfs ons jong man, soos die Abelos en Natla en Cheslin Colby, wat nou by die WP geteken het en Justin Geduld, dit is baie talentvolle spelers. En ek denk, jy weet, ons is rechtig baie, baie goeie talent in Afrika. Dit is ook om ek geloof, jy weet, ons gaan nou baie goed doen. En natuurlijk, soos ek gesê, ook die Afrika, jy weet, ons het baie goed beleid in Neil Paul, Vuyo Zanko, en hopelijk, jy weet, is dit die manne wat die lysels gaan oorneem tot met die Olimpiese spele. Jy los Sewes rugby in een goeie toestand. Wat is die pad vorentoe vir jou? Daar sprake van Kenia, Amerika? Wel, ek denk, jy weet, dit is een besluit wat ek weer eens hier lichtelijk sal opneem. Jy weet, daar is opties binnen, is er rugby sluit wat vier, jy weet, om aan te bly. Ek sal dit overweeg. Natuurlijk, jy weet, lande soos Kenia en van die ander land wat ook miskien belangstel, maar ek sê, jy weet, dit is maar besluit wat ek gaan my neem, wil ek my loopbaan instuur, jy weet, in die 15 man kode, of jy weet, sal ek wil focus op 7, en dit gaan eindelijk bepaal, jy weet, waar ek in die einde van die dag gaan wees. Oké, Paul, alles van die beste en baie dankie. Ek is Paul True, en jy luister na RSG Sport.